Goeiemôre. Ek hoop en ek vertrou dit gaan met jou goed. Nou, in die wêreld gaan dit op die oomblik so 'n bietjie rof en te mekaar. Jy sal onthou hoe die winde gewaai en hoe die Kaap deurgeloop so rukkie terug. Die reën en die storms. Jy sal ook onthou van pes en siektes wat op die oomblik tussen ons boere se vee rond beweeg. En is besig om koud te word en daar's griep en daar's verkoue. Die dieselprys skiet die hoogte in en sjoe, alles is sommer net te mekaar. Ek onthou 'n gedeelte in die Bybel, Habakuk 3 vanaf vers 17 wat sê: "Al sou die vyeboom nie bot nie en daar geen druiwe aan die wingerd wees nie, en al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes oplewer nie, en al sal daar geen kleinvee in die krale wees en geen beeste in die stalle nie." Klink dit bekend? Dit klink vandag vir my soos 'n gedeelte wat gister of vanoggend geskryf moes gewees het, met al die chaos en die probleme wat ons op die oomblik ervaar. Maar dan kom hy in vers 18, ou Habakuk met al sy krisisse, en dan sê hy: "Nogtans sal ek in die Here jubel. Ek sal juig in my God, my redder." Jy sien, Habakuk kyk na die wêreld wat uit mekaar uitval. Die droogte, die verlies, die teleurstelling, die onsekerheid en alles waarop hulle vertrou het in daardie tyd. Kos, voorsiening, sekuriteit en al hierdie dinge het ontbreek. En dan skryf hy 'n besonderse woordjie. Hy sê nogtans. Dit beteken ten spyte van al hierdie dinge. Al lyk dinge donker, al verstaan ek dit nie en al voel ek swak en sjoe, al verander my omstandigheid nie dadelik nie, sal ek nogtans in die Here jubel. Wat is jubel? Jubel is om bly te wees, om opgewonde te wees, om vrede en vreugde te hê in my Here. Jy sien, ware geloof is nie net om God te prys wanneer dit goed gaan nie. Ware geloof is om vas te hou al is die vyeboom leeg en al is die petrol en diesel baie duur. Habakuk sê nie hy ontken die pyn en sien nie raak wat om hom aangaan nie. Maar is asof hy kies om te sê ten spyte van, my vreugde kom nie van buite nie, maar van binne. Ons vreugde lê nie in geld nie, nie in mense nie, nie in sukses nie, nie in wat ons besit nie, maar dat die Here nooit verander nie. Daarom kan 'n kind van God selfs in moeilike tye sê: Here, ek verstaan nie alles nie, maar nogtans vertrou ek. Here, ek sien nie uitkoms nie, nogtans sal ek jubel. Miskien voel jy vandag asof jou wingerd leeg is. Miskien wag jy vir herstel en antwoord of uitkoms. God sê vanmôre, ek is met jou. God se teenwoordigheid hang nie af van jou omstandigheid nie. Hy bly getrou, selfs al is dit besig om uit mekaar uit te val. Die nogtans geloof is 'n geloof wat sê: Here, selfs sal alles wankel, my God is 'n ewige rots. Here, dankie dat ek vanmôre weet, ek kan jubel, ek kan juig in die Redder en in my God. Amen.